Liefdes, dit is vir my 'n voorreg om vir Esme saam met my in die doopbak te hê vandag. My liewe suster Esme, op die belydenis van jou geloof, omdat jy die Here Jesus Christus liefhet en aangeneem het as jou persoonlike saligmaker, doop ek jou vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Sabrina hier te hê. Dit is ook haar begeerte om die Here te volg deur die doop. My liewe suster Sabrina, op die belydenis van jou geloof, omdat jy die Here Jesus liefhet en aangeneem het as jou persoonlike saligmaker, doop ek jou vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Van die gemeente wat die plek gekom het waar sy haar lewe ook aan Jesus oorgegee het. Maar liewe suster Anja, die belydenis van jou geloof, omdat jy Jesus lief het en aangeneem het as jou persoonlike saligmaker, loop ek jou vandag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Afris, reset aan. Afris, oordeel aan. Dat die doop is baie besonder altyd. En ek weet dat in die gehoor somtyds daar mense is wat nog nie gedoop is nie, maar wat aan hulle hart die begeerte het om in die toekoms, wanneer die Here die weg oopgemaak het en hulle gereed is daarvoor, daai besluit te neem en die Here te volg deur die doop. As daar iemand in die gehoor is wat vir ons 'n aanleiding wil gee dat in die toekoms ernstig, wanneer hulle gereed is, ook gedoop te word, wil u miskien staan en vir die Here so aanleiding gee as u wil. Enig iemand. Goed, die Here ken die harte. Ek glo baie van ons jong mense, veral wat hier sit, gaan daardie plek bereik eendag, gaan dat die Gees van die Here vir hulle aanspoor om hierdie stap te neem. Ek gaan u vra dat ons 'n gebed sal doen voordat ons die waterdamp verlaat. Heerbare koning Jesus, dankie dat hierdie siele hulle self oorgegee het aan U. Here, hulle is kosbaar en voor die grondlegging van die wêreld sê U vir ons, deur Petrus,
het U ons gesien, en U het gesê, ek kies daar die mense wat my sal kies een dag in my koninkryk. Heer, ek bid dat U U seën op hierdie doopplegtigheid sal plaas, en ek bid U weer dat U vir hulle as pasgebore babas sal voortgevat op die lewenspad en sal help om op te groei tot daar die volwassenheid in Jesus Christus. Heer, ek bid vir die gehoor dat U met hulle ook sal wees om, wanneer die tyd reg is, sommige van hulle wat nog nie gedoop is nie, daar die stap te neem. En die ander van ons, liewe Here, wat reeds deur die watergraf gegaan het, dat ons onsself weer hertoewy aan U, en na die gelofte wat ons met U gemaak het, weer bevestig vandag. Here, seën nou die kerk, seën die gemeente, seën elke individu wat hier is, en seën ook hulle wat dit sal aanskou, in Jesus naam. Amen.